Ons gesels vanoggend oor die ewige lewe uit Johannes 3 vers 9 tot 15. Jesus het so mooi vir Nikodemus verduidelik van die wind en die wedergeboorte, maar die slim leermeester verstaan nog steeds nie. Hy is stom geslaan, maar hoe kan hierdie dinge gebeur? Die manier waarop Jesus hierdie wonderlike waarhede aan Nikodemus bekend maak, is absoluut briljant. Hy sê net genoeg om die man aan die dink te sit. Maar hy sê dit op so 'n manier, dat het by Nikodemus 'n brandende begeerte laat om meer te wil weet. Dit word nie vir hom uitgespel nie, maar amper in die raaisels maak Jesus hom honger om nog meer te wil uitvind. Gister het ons gesien dat het gaan oor die geboorte van bo, oftewel die wedergeboorte. Dis echter net die helfte van die story. Dit gaan ook oor die manier waarop jy God moet ken. Om hom waarlik te kan deurken, moet jy geestelik sensitief wees. Iets wat wel gebeur wanneer die Heilige Gees in jou kom en ingryp in jou lewe. Nikodemus was die wetsgeleerde fariseer wat streng volgens die riglyne van die wet geleef het en noukeurig elke voorgeskrewe tradisie onderhou het om sodoende die saligheid te kon verwerf en God te eer. Vir hom was hierdie nuwe idee totaal onverstaanbaar. Waarom sou hy dan ook nog 'n nuwe geboorte nodig hê? Jesus laat egter die misterie nog meer verdiep. Hy noem vir Nikodemus van die aardse en hemelse dinge en dan vra hy hoe die twee by mekaar kom en wat hulle met mekaar te doen het. Met die aardse verwys Jesus waarskynlik na die nuwe geboorte oftewel wedergeboorte wat wel hier op aarde plaasvind. As Nikodemus daarmee 'n probleem het of dit nie kan verstaan nie, hoe sal hy dan nog die wonderlike dinge kan verstaan wat daarna gebeur? Die wonders van die ewige lewe en die manier waarop die Heilige Gees met menslewens totaal verander, is iets wat jou verstand totaal te bowe gaan. Eintlik kom die aardse en hemelse dinge by mekaar by die kruis op Golgotha. Dis hier waar alles totaal verander het en waar die Joodse wet en tradisies vervang is met Jesus se versoening. Jesus gebruik die beeld van die koperslang om vir Nikodemus te verduidelik. Tydens die Israeliete se uittog uit Egipte het hulle weer in een van hulle berugte kerm- en weeklaagsessies verval. Dit was al die hoeveelste keer en beslis die laaste strooi. Hulle het gekry waarvoor hulle gesoek het, die toorn van God. Hy het slange gestuur, om baie van die kermende Israeliete is deur hulle gepik en gedood. Maar, weer eens, is God se genade baie groter as sy straf. Hy het Moses beveel om 'n afbeelding van 'n slang uit koper te maak en op 'n paal te sit. Enigeen wat deur 'n slang gepik was, kon slegs na die koperslang kyk om genees te word. Jesus tref hier 'n pragtige vergelyking, want soos daardie koperslang aan 'n paal gehang het, sou hy later ook aan 'n paal hang. Net soos wat diegene wat na die koperslang gekyk het, sou bly leef, so sal die mense wat kyk na Jesus aan die kruis bly leef. Die koperslang was egter 'n simboliese en baie tydelike oplossing, want mense het steeds daarna gesterf. Die nuwe bedeling bring egter iets wonderliks, want in Jesus te glo, bly jy nie alleen lewe nie, maar jy kry die ewige lewe. Dis iets wat radikaal verskil van die doodgewone aardse lewe en die kwaliteit daarvan is onbeskryflik baie beter. Dis boonop iets wat nie eers eendag sal gebeur wanneer jy sterf nie.
Wat is iets wat jy alreeds gebeur met jou tydens jou wedergeboorte? Van daardie oomblik af is daar 'n baie belangrike verskil. Nou lewe jy nie meer alleen nie, maar God is saam met jou. Nou leef die Heilige Gees in jou en Jesus is van daai oomblik af by jou. In Filippense beskryf Paulus watter soort uitwerking dit op die kwaliteit van jou lewe het. Omdat God in jou is, het jy nou 'n borrelende blydskap wat jou lewe vul, selfs in die slegste toestande. Dit is wat gemaak het dat Paulus en Silas jubelend kon sing terwyl hulle stikkend geslaan en in ysterkettinge geboei in die stinkende tronk van Filippi gelê het. Hulle medegevangenes kon nie verstaan waarom hierdie twee dit kon regkry om so vrolik te sing nie. Vandag is daar baie gelowiges wat kan getuig van so 'n borrelende lewe gevul met blydskap. Dis een van talle van die wonderlike gawes van die ewige lewe en dis slegs God se genade wat dit vir jou kan gee. Moontlik vra jy vanoggend, maar waarom het ek dan nog nie daai soort blydskap in my lewe nie? Dalk is dit bloot omdat jy nie die Heilige Gees toelaat om jou lewe so te vul en te beheer dat jy daai blydskap kan ondervind nie. Die ewige lewe het twee fases, die aardse en die hemelse. Tydens die aardse fase hang dit van jouself af wat jy daarmee maak. Hoe nader aan God jy leef en hoe meer jy hom toelaat om jou lewe te beheer, hoe meer ervaar jy God se genade en hoe meer sinvol en vreugdevol sal dit wees. Elkeen wat in Jesus glo, het alreeds die ewige lewe. Leef dan hierdie dinge, hierdie ewige lewe reeds hier op aarde voluit. Kom ons bid. Here, ek kan nie genoeg dankie sê vir U, vir die wonderlike gawe van die ewige lewe wat U my ook gegee het nie. Dankie vir die heerlike vreugde wat ook daarmee saamgaan. Amen.